Ons het in die vorige leerling oor die besnydenis gesien, die vleeslike besnydenis, dat daar verskillende verbonde is in ons Bybels. En dat die verbonde gesluit is met die volk Israel en met verskillende individue onder Israel. Ons het ook gesien dat die verskillende verbonde verskillende voorwaardes het, of verskillende vereistes het, wat nagekom moet word voordat jy kan aanspraak maak op die beloftes, dan ook van die afsonderlike verbonde. Ons het die verbond met Dawid gebruik, dat jy net op sy troon kan sit, as jy die geslag van Dawid is, mits jy dan ook die vereiste daarvan nakom, om valse vader sy getuienisse te hou, en ook te wandel in sy insetting en sy verordening. So het ons gaan kyk na die Abrahamitiese verbond, laat sy vereiste is om in die vlees besnyd te word, voordat jy op sy beloftes kan aanspraak maak, namelijk dat vader vir jou een God sal wees, ons vir hom een volk sal wees, en dat ons die koninkryk dan ook as erfdeel kan ontvang. Vanmorgen wil ek uitbrei oor hierdie verbond van vleeslike besnydenis wat bemaak is met Abraham, Isaac en Jakob en hulle nageslag. Die verbond is baie duidelik, hy stipuleer dit, dat die Abrahamitiese verbond net aangegaan is met die nageslag van Abraham, Isaac en Jakob. Nou vanmorgen wil ek uitbrei oor hierdie besnydenis verbond en vir ons meer daarop wys dat die teken in die vlees nie jou redding is nie. Want die oomblik, wanneer ons oor vleeslike besnydenis praat, dan kom die dwaalleraars en dan verwar die mense daar buiten, net soos Joshua gesê met die gelykenis van die saad wat op verskillende plekke gesaai word. Wanneer die waarheid gesaai word, val party saadjies op die rotse, en hierdie roofvoëls daar buiten kan nie wag, net om te kom om die saad te vat en weg te vlieg, sodat jy in verwarring kan bly, en dan weer meegesleer word, deur die stroom van misleiding daar buiten. En daarom wil ek ook vir julle wys, dat die besnydenis nie jou redding is nie, maar die vleeslike besnydenis die gevolg is van iemand wat gered is. Die voorbeeld wat ons gegee word en wat Paulus so dikwels gebruik is, dan ook ons vader Abraham, waar alles gebruik is, begin is. Want met hom is die verbond van begin van die vleeslike besnydenis. Die heel eerste gedeelte wat ek vir ons wil lees, is dan ook uit Genesis hoofstuk 15. En ek lees daar vir ons vers 5 en 6. Wat hier gebeur is dat vader 'n boodskap stuur na Abraham toe met die volgende woorde. Daarop bly hy, dis hierdie boodskapper van vader, vir Abraham na buiten met die woorde, kyk op na die hemel en tel die sterre as jylle kan tel. En hy sê vir Abraham, so sal jou nageslag wees. Omdat nou Abraham en sy vrou Sarah was onvrugbaar gewees, en hier kom hierdie boodskapper van vader en sê, kyk na die sterre, so sal jou nageslag wees. So dit kos geloof om dit te glo. En hier sê ons in vers 6 lees ons, en Abraham het in Yahweh geglo, en hy, dis Yahweh, het hom dit tot geregtigheid gereken. Wat sien ons hier? Eerstens sien ons dat Abraham in 'n onbesnede staat, toe hy nog hier geroep was in die land hy het 'n onbesnede staat, het Abraham reeds geglo, toe Yahweh vir hom gesê het, so gaan jou nageslag wees, en hierdie geloof in sy onbesnede staat, is Abraham tot geregtigheid gereken. Nou in die kerkwereld daarbuit, jy sal nou vir ons sê, dat dit alles wat nodig is. Kyk daar, Abraham was ongelowig, en dit is hom tot geregtigheid gereken. Ag, onbesnede, en dit is hom tot geregtigheid gereken. En sy gelowige onbesnede staat, is Abrahamse geloof om tot geregtigheid gereken. En dit is heeltemal reg, dit is wat ons lees, en dit is die waarheid. Maar wanneer ons verder na die verhaal en die geskiedenis van Abraham kyk, sien ons dat dit nie vir vader genoeg was nie. Geloof in onbesnede staat was die vir vader voldoende geweest. En 'n paar jaar later, lees ons in Genesis hoofstuk 17, dan die volgende. Quoteer vers 1, toe Abraham 99 jaar oud was, het Yahweh aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is Yahweh die Almachtige, God die Almachtige, die woord in Hebreeus is El Shaddai, God die Almachtige. En hier kom die volgende opdrag nou aan Abraham. Hy sê, wandel voor my aangesig, dan sal jy opreg wees. Nou wat beteken dit om te wandel voor vader se aangesig? Kom ons laat die skrif toe om homself te verduidelik. Kom ons lees 2 kronieke, blaai in julle Bybels. 2 kronieke, koningskronieke, 2 kronieke, hoofstuk 7, dan ook in vers 17, hier verklaar die Bybel itself wat het beteken om te wandel voor vader se aangesig. Vers 2 Kronieke 7 vers 17, en wat jou betref, as jy wandel voor my aangesig, soos jou vader Dawid gewandel het, deur naamlik te doen net soos ek jou beveel het, en my insettinge en my verordeninge onderhou. Hier sien ons dat die Bybel self verklaar om te wandel voor vader se aangesig is om te wandel in sy insettinge en sy verordeninge. Goed, terug dan weer by Genesis hoofstuk 17 en ons gaan kyk hier na Abraham. Onthou, hier was Abraham reeds 'n gelowige. Hy het reeds geglo, maar hy was nog onbesnedene. En toe kom vader na die gelowige onbesnede Abraham en hy sê, wandel voor my aangesig,
dan sal jy opreg wees. So Vader sê vir hom, volgens die Bybelse terminologie wat hy homself verklaar, sê Vader vir hom, wandel in my insetting en my verordeninge, dan sal jy opreg wees. Hier sien ons reeds dat die wet van Vader lank reeds bestaan het, voordat Vader op Sinaï neergedaal het, en dit dan ook aan die volk meegedeel het. Daarom weet ons, is die wet van Vader, Vader se karakter wat hy in ons toonbeeld. Dis sy persoonlikheid, dit hy weerspeel vir aan ons, waarvan Vader hou en wat Vader verpes, waarvoor hy lief is, wat vir hom bitter is, wat vir hom soet is. Vader se aard en karakter word deur sy wet deurgegee. Daarom kom hy na gelowige, onbesnede Abraham en sê, wandel in my insetting en verordeninge, dan sal jy opreg wees. In ander woorde, hy kom sê vir Abraham, doen waarvan ek hou en doen nie wat ek verpes nie, en jy sal opreg wees. Dit was dan die volgende stap. So eers sien ons Abraham was onbesnede, maar gelowig, en toe kom Vader en vereis van Abraham dat hy wandel in sy insettinge en sy verordeninge. Ons lees dit ook in Genesis hoofstuk 26 dat Abraham toe wel daarin gewandel het. Ons lees hier toe Vader ook aan Isaac verskyn het, lees ons dat hy terugwys na Abraham en hy sê hier in vers 4, Vader praat met Isaac, die seun van Abraham, hy sê en ek sal jou nageslag vermeerder, soos die sterre van die hemel en aan jou nageslag hierdie land gee en in jou nageslag sal al die nasies van die wêreld geseën word. Van die aarde geseën word, omdat Abraham na my stem geluister en my ordening, my gebooie, my insettinge en my wette onderhou het. So hier sien ons dat Abraham toe wel vir Vader gehoorsaam het in Genesis 17, want hier wys Vader toe hy met Isaac praat terug na Abraham en sê Abraham het wel gewandel in sy insettinge, sy verordeninge, sy gebooie en sy wette. 'N Duidelike bewys dat die wet van ewigheid af bestaan en 'n duidelike bewys dat dit is wat Vader dan ook van Abraham verlang het voordat hy verder met Abraham gehandel het. Lees ons Genesis hoofstuk 17 dan verder, dan sien ons dat die volgende wat Abraham toe maak is, ons lees in Genesis 17 vers 3, toe Vader vir hom sê, wandel voor my aangezig, dan sal jy opreg wees, vers 2, dan staan daar, vir Jahwe sê, en ek wil my verbond sluit tussen my en jou buitengewoon vermeerder, toe val Abraham op sy aangezig, en God het met hom gesprek en gesê, toe kom die Abrahamitiese verbond, die verbond met die besnijdenis, waar hy sê, elke seun moet aan die vooruit besnij word, ensovoorts, ensovoorts. Met ander woorde, Abraham is nie net op dag 1 besny nie. Daar was 'n gevolg gewees wat die besnydenis vooraf gegaan het. Vereistes wat hierdie verbond vereis voordat jy eventueel by die seël of die besnydenis in die vlees uitkom. Eerstens lees ons was Abraham gelowig in 'n onbesnydene staat. Met ander woorde, geloof is belangrik vir hierdie verbond. Toe sê Abraham, Jahwe vir Abraham, wandel voor my aangesig. Met ander woorde, wandel in my insetting en my verordeninge, soos wat ons gelees het in 2 Kronieke hoofstuk 7 vers 17. En helaas kom Vader toe Abraham nou wandel in sy insetting en sy verordeninge toe kom Vader en sê, ek wil my verbond met jou sluit, en jy sal 'n vader van 'n menigte van nasies wees, ek sal vir jou nageslag 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees, en ek gee die land Kanaan ook aan jou as 'n ewige erfdeel. Met ander woorde, die vereiste van die Abrahamitiese verbond, ja, is wel die teken in die vlees, maar die teken in die vlees het 'n gevolg wat vooraf gaan. Jy moet 'n gelowige wees, en jy moet wandel in Vader se insetting en verordeninge. Dan sien hy die teken in die vlees, of ag hy die teken in die vlees, en kan jy aanspraak maak op die beloftes van die verbond van Abraham, Isak en Jakob, om eventueel Kanaan of die koninkryk as 'n ewige erfdeel te kry. Met ander woorde, die besnydenis is nie ons redding nie. Jy moet eers glo, jy moet wandel in Vader se insetting en verordeninge, en dan kry jy as ware die besnydenis as seël van die geregtigheid van geloof. Omdat hulle destijds as hulle pakkie vir iemand gestuur het, het hulle kerswas so gedrip en dan verseël hulle hierdie pakkie. Hier vergelyk Vader indirek die besnijdenis as seël van geregtigheid van geloof. Want Abraham het eers geglo, toe het Abraham gedoen om te wys dat hy glo, deur te wandel in Vader se insettinge en verordeninge, en toe kry hy die seël, die teken van geloof, waar hy met Vader in hierdie bloedverbond aangaan, wat sê, nou is jy erfgenaam, ons maak hierdie pakkie toe, dis die seël van sy geloof. En dis precies wat Paulus vir ons wil tuisbring in Romeine hoofstuk 4, vers 11, wat ek ook dan vir ons wil lees. Romeine hoofstuk 4, dan ook in vers 11, lees saam met my. Hier kom Paulus en verduidelik vir ons in detail wat gebeur het toe Abraham hom eventueel dan ook laat besny het. Vers 11, Romeine 4 vers 11, en hy dus Abraham het die teken van die besnydenis ontvang as seël van die geregtigheid van geloof.
So veronderstel, dit is dus veronderstel, die besnydenis is dus veronderstel om 'n geloofsteken te wees. Dit is veronderstel om die seël van geregtigheid van geloof te wees. Jy moes reeds geglo het, deur geloof as jy geregverdig en onbesnyde staat, dan moet jy wandel in Vader se insetting en verordeninge, dan sê Vader sal jy opreg voor sy aangesig wees, en dan ontvang jy die seël van geloof. Die besnydenis is veronderstel om 'n geloofsteken te wees, en dis wat Paulus tuis bring. Hy sê, en hy, Abraham, het die teken van besnydenis ontvang as 'n seël van geregtigheid van geloof, toe hy nog nie besny was nie. So hierdie besnydenis is die seël. Hy maak die geregtigheid van geloof pakkie toe. Hy sê, Abraham het gewandel voor sy aangesig. Hy maak die pakkie toe. Dis die seël van ons geloof. Daarom kan besnydenis onmoontlik jou redding wees. Alle nasies en aller wat nie deel van die verbond is nie, of ongelowiges wat nie deel van die verbond is nie, kan nie sê hulle is besny en nou aanspraak maak op die koninkryk nie. Die besnydenisverbond het 'n vereiste wat vooraf gegaan word. Jy moet eers gelowig word en deur jou geloof geregverdig word. Jy moet wandel voor Vader se insetting en sy verordeninge sodat jy opreg kan wees. En dan ontvang jy die seël van jou geloof en word jy erfgenaam dan ook van 'n ewige koninkryk. So, dit is hoekom ons sê, besnydenis in die vlees is uiters belangrik, want nie net is dit die vereiste van die verbond, wat die voorwaarde om aanspraak te kan maak op die beloftes van die verbond nie, maar ons sien ook dat hierdie besnydenis 'n voorafgaande prosedure het, 'n voorafgaande vereistes het, sodat Vader hierdie teken in die vlees dan ook kan ag. Daarom lees ons ook in Levitikus hoofstuk 26, dat Vader eers die teken in die vlees ag, wanneer die volk bekeer, terugkeer na hom, en ook begin wandel in sy insetting en sy verordeninge. Ek lees vir julle Levitikus, hoofstuk 26, dan ook daar vers 40. Levitikus hoofstuk 26, en dan lees ons ook daar in verse van vers 40 af. Hier sê Vader, hy praat oor die toekomstige geslagte, wat aan die einde hulle wetteloosheid gaan erken en dan terugkeer na hom toe. Vers 40 quoteer. Dan sal hulle hulle ongeregtigheid of hulle wetteloosheid bely, en die wetteloosheid van hulle vaders, deur dat hulle ontrou teen my gehandel het, en ook dat hulle teen my versit het. Vers 41, sodat ek my ook teen hulle versit het, en hulle in die land van hulle vyande moes bring. Israel is vandag mos tog in verstrooiing, so hy praat hier van ons. Hy sê, moes bring, of as hulle onbesnede hart om dan verneder, en hulle dan boet vir hulle wetteloosheid, dan sê hy, dan sal ek dink aan my verbond met Jakob, en aan my verbond met Isaac, en aan my verbond met Abraham, sal ek dink, en aan die land sal ek dink, die koninkryk, wat hierdie besnydenisverbond dan ook aan die nageslag van Abraham, Isaac en Jakob, deur die verbond dan ook beloof het. Sien julle baie duidelik en op die man af. En sou julle ooit dink, dat die verbond met Abraham, Isaac en Jakob, deur Yeshua, dan nou verander is? Eerstens lees ons as 'n ewige verbond, eerstens sien ons as 'n geloofsverbond, en lees ons dan nou ook hier in Psalm 106, wil ek dan ook vir julle lees, verse 8 tot 10, quoteer. Hy dus, Jahwe, dink vir ewig aan sy verbond, aan die woord wat hy ingestel het vir 1000 geslagte, die verbond wat hy met Abraham gemaak het, sy eed aan Isaac, wat hy ook vir Jakob as insetting bekragtig het, vir Israel as sy ewige verbond. Hierso sien ons dat Jahwe nooit dit sal vergeet nie. Yeshua gaan nie nou inkom en dit wat Jahwe beloof het en dit wat Jahwe altyd aan dink nou van kant maak nie, dan was Yeshua rebel. Yeshua moet juist bevestig dit wat ewig staan. Jahwe sê, hy dink vir ewig aan hierdie verbond van Abraham, Isaac en Jakob, 'n verbond wat staan vir 1000 geslagte. Nou mense, dink dan maar self hoe lank is 'n geslag. Party sê dis 40 jaar, ander sê dis 70 jaar, ander is van 'n veronderstelling, dis 100 jaar. So dis tussen 40 en 100.000 jaar wat Vader hieraan dink. Die Adamiet is vandag maar skaars 6.000 jaar hieraan. So hoe lank dink Vader nog aan hierdie verbond? Hoe lank is hierdie verbond nog staande? Dis het onder waarheid ewigheidswaarde. Die verbond staan dan ook vir ewig. Die verbond van Abraham, Isaac en Jakob. Daarom was Yeshua ook 'n leraar van die besnydenis. Ek lees vir julle Romeine, die laaste hoofstuk van Romeine. En ons lees daar hoofstuk 15 waarmee ek dan afsluit. Romeine hoofstuk 15. Dan ook hier vers 8. En ek sê vir julle, Yeshua Messias was 'n dienaar, hy het 'n dienaar geword van die besnydenis, ter wille van die waaragtigheid van God. Nou as jy gaan kyk na die woord dienaar in die Grieks, dan staan daar, hy was 'n leraar
van die besnydenis. Yeshua het die besnydenis geleer. Daarom kon hy die evangelie van die koninkryk verkondig, want jy moet besny wees, die vereiste en die voorwaarde van die verbond nakom, voordat jy die goeie nuus van 'n koninkryk kan verkondig, die evangelie van die koninkryk. Ek hoop dit maak vir julle sin. Dit is so duidelik en op die man af dat ons dit nie kan ontken nie. Die besnydenis is die voorwaarde van die verbond van Abraham, Isak en Jakob, wat die koninkryk vir ons as erfdeel beloof. Maar hierdie besnydenis is nie ook net 'n teken in die vlees nie. Dit het voorafgaande vereistes. Jy moet gelowig wees, jy moet wandel in Vader se insettings en verordeninge, jy moet uit die nageslag wees van Abraham, Isak en Jakob, en dan kom hy en gee vir ons die belofte dat hy vir ons 'n God sal wees, dat ons vir hom 'n volk sal wees. En sê hy dat hy die Kanaan, ons koninkryk, vir ons as 'n ewige erfdeel dan ook bemaak. Ek hoop dit maak vir julle sin. Tot weer sins.